wil met 'n vraag begin vandag. En ek wil vir jou vra, wie het al in omstandighede beland waarvoor jy nie gevra het nie? Jy het dalk jou hele lewe uitgelê, jy het 'n prentjie gevorm, jy het 'n droom. En iets in jou lewe kom en verander dit radikaal. Iets waaroor jy geen beheer het nie. Byvoorbeeld die mense wat nou in die oorlog getuisterde gebied is, daar's in Oekraïne, het nie gevaar vir oorlog nie. Maar as gevolg van die oorlog, het hulle hele lewens, hulle hele lewe radikaal verander. Ek hoor dat hulle sê die mense het nog die vorige aand koffie gedrink in koffieshops en aangegaan soos normaal en nie geglo dat daar iets soos 'n oorlog sou wees nie. En net die volgende dag het hulle hele lewe radikaal verander. Dalk is jy 'n gesonde persoon. Jy hele lewe lank oefen jy en jy eet gesond en jy handhaaf 'n gesonde leefwyse. Maar dan kom 'n siekte oor jou pad waarvoor jy nie gevra het nie en dat jou hele lewe radikaal verander. Dalk werk jy al soveel jare by 'n maatskappy en nou na die epidemie of tydens die epidemie kom hulle en sê vir en die baas kom sê vir jou daar's nie meer plek vir jou nie. Ons kan nie meer vir jou aanhou by hierdie werk nie. Jou hele lewe het radikaal verander. Maar hierdie radikale verandering hoef nie altyd sleg te wees nie. Want kom ons gaan kyk hoe mense wat dalk in die oorlog getuisterde gebied is kon daar God ontmoet het in hierdie tyd en God meer ervaar het. Dalk het hierdie persone ander skills geleer wat hulle nie voorheen gehad het nie. Dalk het hulle is op 'n vlug op 'n hele nuwe plek gekom wat nou 'n nuwe tuiste kan wees wat hulle lewe ryklik kan beïnvloed. Dalk die siekte in jou lewe wat jy dalk opgedoen het, al het jy hoe gesond geleef, maak dat jy heeltemal anders lewe en dalk nader aan God gekom het op hierdie manier en God op 'n nuwe manier ontdek het. Dalk het dit jou tot stilstand gebring in die hospitaal bed waar jy God weer ontmoet het en jy hom dalk vergeet het in die op die pad en op jou lewensreis. Dalk het hierdie werk wat jy verloor het gemaak dat jy 'n hele nuwe besigheid moes begin het en jou eie entrepreneur geword het, jou eie baas geword het en jy God se seën daarin ontdek het. So omstandighede is nie altyd net sleg nie, maar bring ook baie keer goeie veranderinge in ons lewens. En ek wil vir jou vat na 'n storie toe. En dit is 'n baie bekende storie in Numeri 13 en ek wil vir jou aanmoedig om Numeri 13 te gaan lees. En dit gaan oor toe God vir Israel uit Egipte geneem het en hulle vat na 'n beloofde land toe om daardie land in besit te neem. Maar nie almal was ten gunste daarvan nie. En dis wat ons nou vandag gelees, maar ek gaan nie vir jou die hele hoofstuk lees nie. Ek gaan net vir jou vers 1 tot 2 lees en die laaste vers 33. So kom ons gaan lees gou Numeri 1 tot 2. Numeri 13 vers 1 tot 2 wat die volgende sê: Die Here het toe vir Moses gesê: "Stuur mans uit om die land Kanaan te gaan verken wat ek aan die Israeliete gaan gee. Stuur van elke stam een van hulle leiers uit." Hier kom God en hy lei hulle uit Egipte en tot by hierdie vreemde land. Maar hy sê, ek gee hierdie land vir julle. Dis dadelik 'n belofte wat God aan hulle gee. En dan sê hy, kies uit elke stam 'n leier. So ek wil hê jy moet oplet dat hierdie mense wat die verkenning gaan doen het, was nie sommer net enige persoon nie. Dit was leiers. En dit het my nog ons laat wonder oor, hoe lyk ons leiers? Wat ons baie keer navolg. En dan sê in vers 33 die volgende, en dit is nou, voordat ek vers 33 lees, dit is nou, hierdie leiers, er was 12 mense gewees, en
10 van hulle kom en volg en sê die volgende as terugvoer. Nadat hulle gesien het hoe wonderlik die land is en hoe vloedig hierdie land is, kom hulle terug in vers 33. Ons het Enak se nageslag daar gesien. Hulle is reëse. Ons het voor hulle so spinkane gelyk. Dit is nie 'n goeie report nie. Wat hulle hier terugbring na hierdie groep mense toe wat hierdie land in besit moes geneem het. Dink net toe hulle hierdie nuus hoor en hulle in die omstandighede is vanuit Egipte is. Ek dink dit was nie altyd wonderlik om op hierdie reis tot voor hierdie beloofde land te gewees het nie. En dan hoor hulle hierdie verslag dat dit reëse is, dat ons maar spinkane is. Hoe sou jou gemoed gewees het in so 'n toestand? Maar dit was nie almal se report nie. Mense hou nie van verandering nie. So wanneer daar verandering in mense se lewens kom, soek hulle enige verskoning om nie die verandering te omarm en te sien dat daar iets beter, iets wonderliker daaruit kan kom nie. Maar Josua en Caleb was nie deel van hierdie groep mense, hierdie groep leiers wat negatief was nie, want hulle het iets anders te gesien. Die ander 10 verspieders was egter nie lus vir die nuwe land nie. Hulle het reëse probleme daar raak gesien. En die volk, ongelukkig, het saam met hulle gestem. Wys jy net hoe 'n invloed negativiteit in 'n mens se lewe kan bring. Hulle wou terugkeer na Egipte toe. Al was Egipte hoe sleg, al het dit vir hulle hoe onderdruk, wou hulle eers so toe teruggaan as om te glo oor dit wat God vir hulle beloof het. En ons nie as mense ook maar baie keer so nie. Ons kom in omstandighede en dit verander, dit moet verandering bring. En dit kan jou lewe so verryk, maar jy is so bang vir verandering, of jy so lei om te verander, dat jy eerder sal teruggaan na dit wat sleg is, en daar bly, want jy is gewoond aan daai sleg, jy is gewoond aan om aan te gaan soos wat jy aangaan. En is net dit nie tyd dat jy ons by God hoor en God glo, dat daar as daar verandering kom, al is dit hoe sleg in die oomblik, maar dat daai verandering iets goed in ons lewens sal bewerkstellig nie. Die ander het hulle self gesien as springkane. Ek wil vir jou vra, sien jy nie dalk jou ook as 'n springkaan in jou omstandighede of in dit waar jy jouself bevind nie? Baie keer wil ons dinge verander, wil ons verandering omarm met ons eie krag, met ons eie vermoë, en ons vergeet dat God ook in die prentjie is. Ons vergeet ook dat God ook vir ons kan help. Josua en Caleb het God en sy belofte raak gesien. Dis wat hulle raak gesien. Dis hoekom hulle verslag wat hulle teruggebring het heeltemal anders was, want hulle het in die, soos wat hy eerste verse gesê het, God se belofte onthou wat hy beloof het. Hulle het geweet dat God is magtig. God sal hulle help. God sal hulle inbring, al is die omstandighede hoe, al lyk dit die puntjie hoe sleg, vanuit dit uit sal iets goed kom, want God is betrokke. Kom ons leer by hulle. Laat hulle vandag jou mentors wees en nie soos al die ander klein gelowiges rondom jou wat moet opgee met die lewe nie. Sien die Here in hierdie prentjie op nuwe maniere en nuwe plekke raak. Al doen jy dit alleen, want baie keer wil mense nie verander nie want hulle is bang. Moenie aansteek by die hopeloses nie. Moenie moedeloos word as niemand anders sien wie jy raak sien. En ek wil sê, het jy gesien, daar is 'n hoofletter, wie jy raak sien. Volg jy net vir God.
Dink aan die oorwinning wat Jesus vir ons gegee het. Want dit is juist in hierdie tyd, net voor Paas naweek wat aan die kom is, wat ons moet dink aan die oorwinning wat Jesus vir ons bewerkstellig het. Of bevind jy jouself vandag in 'n oorlog geteisterde gebied, al het jy die verslag gehoor van dood as gevolg van 'n siekte, al het jy jou werk verloor, al het jy niks meer oor nie, as God deel is van jou prentjie, in jou omstandighede, is daar vir jou oorwinning, want Jesus Christus het al reeds vir my en vir jou die oorwinning behaal. Nie net die oorwinning oor die huidige omstandighede, maar die oorwinning wat vir ons ons lewe gee. Hy is vir ons ons lewe. En daarom leef ons daagliks in oorwinning in alle omstandighede, want hy is die antwoord. Hy is die belofte. En ek wil vandag vir jou aanmoedig, maak nie saak waar jy jouself bevind nie. Kyk op, want die Here is ons oorwinning. Kom ons bid saam. Here, baie dankie, dat ek vir elkeen kan bid vandag. Maak nie saak hoe lyk ons omstandighede nie. Maak nie saak waar ons onsself bevind nie. U is ons God, U is ons oorwinning. En mag ons hierdie tyd gebruik om dit te weer herontdek, dat wanneer ons onsself bevind omstandighede wat buite ons beheer is, maar dat die verandering goed sal wees, want God is betrokke. En ons dankie daarvoor in Jesus naam. Amen.